Hallo jullie, welkom bij Mosaïek Oordenkings. Ik is Iver Swart van St. Paul's United Kerk in Johannesburg. Ons gesels oor dankbaarheid, ons gesels oor hoe kan ons dit in ons levens kweek, hoe kan ons goed in ons levens inbou wat ons meer bewus maak van dankbaarheid, bewus maak van Godse teenwoordigheid in die klein goedjies sowel as in die groot goed. Nou, jy het seker al gehoor van die millennial generatie. Dit is nou die generatie wat sy ouderdom, wat gebore was tussen die 80s en so middel 90s. Ek is deel van die generatie. En van die sê goed wat mense altyd oor die generatie uitspreek is dat hulle is lui, hulle wil alles op 'n skinkbord hê en dan die klassiek ene. Hulle is entitled, hulle is selfgerigtig, hulle dink alles kom hulle toe. Nou van hy goed is sieke maar waar, maar ek dink dit is ook goed is wat op ons allemaal in die samelewing belangrik is. Dat is dat daar deel van ons samelewing is wat waar ons allemaal sekere tyd in ons levens selfgerigtig was of entitled was om dit so te stel, waar ons gedink het, ons kom dit toe. Ons is dit verskuldig. Mense of die samelewing of God of die government skuld ons X, Y, Z en jy kan invul wat dit vir jou wees. Dis eintlik 'n siekte in ons samelewing. En dit is glad nie 'n gesonde manier om te lewe nie. Dis nie 'n gesonde manier om te gaan met mense en verhoudings nie. Ek dink die oomblik wanneer 'n sens van entitlement by ons inskop, gaan dankbaarheid stilletjies by die agterdeur uit. En dit is nie hoe ons deur die lewe wil beweeg nie. Ek onthou 'n tyd in my lewe, toe ek was vars bekeer, om het so te sê. Ek het net op die geestelike pad gekom. Ek was nog so oningelig oor wat ek moet doen om die geestelike reis aan te pak. En een Sondag na 'n kerkdiens het ek in 'n kamertjie gebly by mense agter in hulle yard. En ek was honger, ek was fisies honger. Ek het nie kos gehad nie. Ek het myself jammer gekry. Ek het gevoel God skuld my iets. Ek het aan nou my lewe aan hom toegewy en nou moet hy mos nou vir my deurkom. Ek was entitled om dit so te stel. Ek het gevoel die kerk en almal moet nou net die seëninge, die goeie goed op my laat neerreën. En toe dit het gebeur hê, sit ek in die kamertjie en kry myself so jammer. Ek weet of julle al daai gevoel gehad het waar jy worstel met God. Hoekom is dit ek? Hoekom moet ek deur die goed gaan? En dit was nie so erg, ek was net honger vir kos fisies. En in my moeilike worsteling met God maak ek die Bybel woes oop en ek wil nou net lees om die honger te stil eintlik. En ek kom op 'n vers af. Dis ek ken nog niks. Ek ken nog net seker Psalm 23 van die Bybel daai tyd. En ek kom op 'n vers af en dit was nie toevallig wat ek op daai vers afgekom het, want in die oomblik van entitlement, in die oomblik van selfbejammering is die so gepaste vers gewees waarby ek oopgemaak het. En ek wil dit net vir ons lees uit Habakuk 3 vers 17 en 18. Al sou die vyeboom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerd wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie en die beeskrale sonne beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel. Sal ek juig in God my redder. Habakuk 3 vers 17 en 18. In daai oomblik besef ek wat die profeet sê. Partykeers gaan daar niks gebeur in jou lewe nie. Partykeers gaan jy fisies uitroep na God net vir 'n stukkie brood. Partykeers gaan daar geen oes
geen teken van God wat met jou is, gaan jy ervaar nie. Maar dis 'n perspektief probleem. Dis nie 'n probleem waarby jy dit sommer vinnig net kan wegbid nie. Die profeet praat hier van jou perspektief moet 'n goddelike perspektief raak in die omstandighede. Ek raak toe bewus van my probleem. Ek raak toe bewus dat my perspektief glad nie goddelik is nie. Dat my perspektief net is, dis God wat nie vir my kos kan voorsien nie en daarom is ek jammer vir myself en daarom is ek disappointed in God. Maar toe ek besef dat my perspektief goddelikheid kan aanneem, dat ek kan sê saam met die profeet, nogtans, dis so 'n eenvoudige woordjie, 'n woordjie wat ons so baie gebruik in ons woordeskat. Maar dis 'n woord wat praat van die dankbaarheid van God. Nogtans, of hy nou deurkom vir my, of hy nie deurkom vir my nie, nogtans sal ek juig in God my redder. Noodloos om te sê, ek het nie kos gekry daai dagie, maar ek het iets anders van God ervaar. Ek het iets anders van God gesien. Ek wil jou vandag uitnooi om jou perspektief te verander, om jou situasie van bo af te kyk, van die berg af te kyk. Dit sê nie jou omstandighede gaan dalk verander nie, maar jy gaan uitzoom uit die situasie uit en jy gaan 'n ander perspektief kry van die berg af. Jy gaan 'n ander perspektief van God kry van die berg af. Kom ek bid vir ons. Here Jesus, help ons om saam met U die berg op te klim, om 'n ander perspektief te kry van ons lewe, van die situasies. Want is in daai oomblikke wanneer ons sê nogtans, dis daar waar dankbaarheid gekweek word. Dis daar wat ons sê, Here, ek het U gekies, ek het my lewe aan U toegewy, nie vir wat U vir my kan doen in my lewe nie, maar om 'n verhouding met U te kweek. Om dankbaarheid toe te pas in my lewe beteken ek staan partykies buite my situasie, Here. En ek raak net bewus dat al is daar niks, al is daar nie oes nie, al is daar nie vee nie, nogtans sal ek juig in God my redder. In Jesus naam. Amen.